Hallo toekomstige wolkunstenaars, dit is Chanel van Crochet Republic en ek hoop julle het almal die glyknoop van ons laaste tutoriaal bemeester. As jy nog nie 'n glyknoop kan maak nie, maak seker dat jy dit eers kyk, want vandag bou ons verder op daardie fondasie en neem ons hekelvaardighede na die volgende vlak. Of jy 'n beginner is of net op soek is na 'n opknapper, jy is op die regte plek. Ek sal jou deur elke stap lei wat dit maklik maak om 'n pragtige ketting te skep, wat die basis vir al jou hekelavonture gaan wees. As jy nog nie ingeteken het nie, is dit nou die perfekte tyd om by ons hekelgemeenskap aan te sluit. Druk daardie subskripsieknoppie om op hoogte te bly van al ons hekelavonture. Kom ons spring sonder meer in die wêreld van kettingsteke in. Kom ons praat oor die aard van kettingsteke. Kettingsteke dien as die fondasie waarop alle ander steke gebou word. Of jy nou 'n eenvoudige serp of 'n driedimensionele wolbeeldhouwerk skep, die kettingsteek stel die verhoog vir jou hekelmeesterstuk. Kom ons praat oor die elemente van 'n kettingsteek. As jy mooi na hierdie kant van die ketting kyk, sal jy sien dat dit lyk soos 'n reeks klein vees wat bo op mekaar gestapel is. Elkeen van hierdie vees is 'n individuele kettingsteek. As jy die vees kan sien, kyk jy na die regte kant van die ketting. As jy na hierdie kant kyk, sal jy sien dat die vees verdwyn het en ons nou klein ovaaltjies met 'n lyn of staaf deur hulle sien. Wanneer jy hierdie ry stawe kan sien, kyk jy na die verkeerde kant van die ketting. Deel van leer om te hekel is leer om 'n geskrewe patroon te lees. Let daarop dat die afkorting KS vir kettingsteke gebruik word in patrone. Jy kan 'n instruksie soos KS6 of 6KS sien. Dit beteken dat jy 6 kettingsteke moet maak. Die kettingsteek bly dieselfde ongeag of jy Amerikaanse, Britse of Australiaanse hekelterminologie gebruik. Kom ons kry ons materiaal bymekaar. Jy benodig enige gladde, chunky grootte wol in 'n ligte kleur en 'n 5 mm hekelpen om hierdie tutoriaal te voltooi. Vir meer inligting oor die hekelpen en wol, kyk na ons eerste video oor die keuse van jou gereedskap. Kom ons maak 'n glyknoop vir stap 3. Skep 'n glyknoop soos jy in die vorige tutoriaal geoefen het. Die glyknoop sal die wol aan jou hekelpen vasmaak. Jou wolstert hoef nie baie lank te wees nie. Jy sal dit later met 'n tapisserie naald wegwerk. 15 tot 20 cm is meer as lank genoeg daarvoor. Kom ons praat oor hoe om jou hekelpen en wol vas te hou. Hou die hekelpen soos 'n potlood of 'n mes vas, watter manier ook al vir jou die gemaklikste is. Ek gebruik potloodgreep. Moenie te styf aan die hekelpen vashou nie. As jou hand seer is, hou jy te styf vas. Hou dit liggies vas soos 'n potlood sal vashou om te teken. Let op dat jy 2 kante het, die sterkkant en die werkende kant. Jy wil die wol met jou linkerhand vashou. Begin deur jou linkerhand oop te maak sodat jou palm na jou toe wys en jou duim na die plafon toe wys. Steek jou hand tussen die 2 kante in wat uit jou glyknoop uitkom. Die sterk kant moet oor jou handpalm hang, die naaste kant aan jou lyf. En die werkende kant moet agter jou hand hang, die verste kant van jou lyf af. Gebruik jou duim, wys en middelvingerpunte om die geknoopte deel van die glyknoop vas te hou. Jou vingers moet aan jou hekelpen raak, maar hulle moet dit nie vashou nie. Laat die werkende kant van jou wol tussen jou middelvinger en jou ringvinger deurdrapeer. Jy wil jou ringvinger en jou pinkievinger om jou werkende kant krul, sodat die werkende kant jou hand agter jou pinkievinger verlaat. Dit laat jou toe om spanning op jou wol toe te pas terwyl jy hekel. Jy wil die wol liggies vashou met jou ring en pinkievingers. Moenie met 'n doodsgreep vasklou nie. As jy te hard vashou, sal jou steke nie eweredig wees nie en jy sal met gate in jou werk opeindig. Jy is nou uiteindelik gereed om jou eerste steek te maak. Kom ons haak die wol en trek deur die lissie. Voordat ons die wol begin haak, kyk na jou linkerhand. Kyk mooi na hierdie wollyn wat oor jou wys en middelvinger lê. Dit is waar jy die wol gaan haak vir elke steek. Gee nou aandag aan die puntjie van jou haak. Dit behoort na jou lyf toe te wys. Plaas die haak op jou wysvinger aan die polskant van die wollyn. Die haakpuntjie moet weg van die wollyn afwys. Skuif nou die haak onder die wollyn deur, lig die punt effens op
en bring dit terug na jou lyf toe en oor die wollyn. Laat jou hak toe om die wollyn te hak. Begin om die hak na die glyknoop toe te trek. Draai daardie hakpuntjie af sodat dit na die vloer toe wys en trek dan die wol deur die glyknoop. Druk jou hak vorentoe sodat dit terug in die beginposisie is. Jou hakpuntjie moet weer na jou lyf toe wys. Baie geluk! Jy het sopas jou heel eerste hekelsteek voltooi. Neem 'n oomblik om trots te voel op hierdie prestasie. Elke steek word 'n bietjie makliker na hierdie een, soos jy meer gewoond raak om die hekelpen in die wol vas te hou terwyl jy die hekelpen beweeg. Kom ons herhaal die proses wat ons sopas geleer het. Ons begin van voor af. Skuif na die hak onder die wollyn deur, lig die punt effens op en bring dit terug na jou lyf toe en oor die wollyn. Laat jou hak toe om die wollyn te hak. Begin om die hak na die glyknoop toe te trek. Draai die hakpuntjie af sodat dit na die vloer toe wys en trek dan die wol deur die glyknoop. Druk jou hak vorentoe totdat dit terug in die beginposisie is. Jou hakpuntjie moet weer na jou lyf toe wys. Beweeg jou linkerduim en wysvinger op sodat hulle die steek wat jy pas gemaak het vashou en aan die hekelpen raak. Kom ons doen dit weer. Skuif na die hak onder die wollyn deur, lig die punt effens op en bring dit terug na jou lyf toe oor die wollyn. Laat jou hak toe om die wollyn te hak. Begin om die hak na die glyknoop toe te trek. Draai die hakpuntjie af sodat dit na die vloer toe wys en trek dan die wol deur die glyknoop. Druk jou hak vorentoe totdat dit terug in die beginposisie is. Jou hakpuntjie moet weer na jou lyf toe wys. Beweeg jou linkerduim en wysvinger op sodat hulle die steek wat jy pas gemaak het vashou en aan die hekelpen raak. Nog een keer. Skuif na die hak onder die wollyn deur. Lig die punt effens op en bring dit terug na jou lyf toe oor die wollyn. Laat jou hak toe om die wollyn te hak. Begin om die hak na die glyknoop toe te trek. Draai die hakpuntjie af sodat dit na die vloer toe wys en trek dan die wol deur die glyknoop. Druk jou hak vorentoe totdat dit terug is in die beginposisie. Jou hakpuntjie moet weer na jou lyf toe wys. Beweeg jou linkerduim en wysvinger op sodat hulle die steek wat jy pas gemaak het vashou en aan die hekelpen raak. Hou aan om hierdie proses te herhaal totdat jy die hekelpen gemaklik kan vashou terwyl jy kettingsteke maak. Hoe meer jy jou kettingsteke oefen, hoe makliker gaan dit vir jou wees om die res van die steke te leer. Wanneer jou ketting te lank word, kan jy dit maklik lostrek. Verwyder die hekelpen. Op hierdie manier kan jy dieselfde stuk wol herhaaldelik gebruik. Kom ons kyk na 'n paar wenke vir sukses met kettingsteke. Handhaaf eweredige spanning. Dit is van kardinale belang dat jy jou spanning eweredig hou terwyl jy jou kettingsteke maak. As jy 'n netjiese en eenvormige voorkoms wil skep. Dit beteken dat jy moet oefen totdat al jou kettingsteke dieselfde grootte is wanneer jy hulle maak. As jy die werkende kant liggies met jou ring en pinkie vingers vashou, sal jy dit vinnig pas maak. Oefen konsekwentheid. Konsekwente steekgroottes dra by tot 'n meer professionele eindresultaat. Dit is net 'n kwessie van oefening. Hou aan oefen totdat jou kettingsteke almal dieselfde lyk. Eksperimenteer met maniere om die hekelpen vas te hou. Probeer om kettings met 'n potloodgreep te maak. Probeer hulle ook met 'n mesgreep maak. Kyk watter een voel vir jou die gemaklikste. Vashou greep gaan altyd oor persoonlike gemak. Hou die hekelpen vas op enige manier wat vir jou gemaklik voel. Moenie onder druk voel om dit vas te hou soos ander mense dit doen. En daar het julle dit, toekomstige wilkunstenaars. Ons het die ABC's van kettingsteke gedek en die fondasie gelê vir jou toekomstige hekelprojekte, van die eenvoudigste een tot die mees ingewikkelde een. Ek hoop hierdie gids het jou op die pad na hekelsukses gesit. Bly ingeskakel vir meer hekel-tutoriale en inspirasie van Crochet Republic, terwyl ons voortgaan om die uitgestrekte en boeiende wêreld van hekel te verken. Voordat jy gaan, moenie vergeet om daardie like-knoppie te druk as jy hierdie video nuttig gevind het. En as jy nog nie het nie, teken in op Crochet Republic vir meer hekelwenke, triks en kreatiewe projekte.
Lui daar die klokkie om op hoogte te bly van al ons komende wolgevulde eskapades. Dankie dat jy saam met ons op hierdie hekelreis was. Jy kan Crochet Republic ook op Etsy, Facebook en Instagram vind. Skakels is in die inleiding onder die video beskikbaar vir maklike toegang. Handmaak met liefde totdat ons weer ontmoet in die Hekelrepubliek. Totsiens vir nou!